Een van die baie besondere eienskappe van die geskenke wat God aan ons gee, is dat dit ewig is. Romeine 11 vers 29 sê, as God eenmaal aan mense sy genadegawes geskenk en hulle geroep het, trek hy dit nooit weer terug nie. Soos ons reeds gesê het, al die ander dinge kry ons, en dit is hierdie genadegawes, hierdie geskenke wat ons kry. Hy gee dit vir ons gratis. En as hy dit vir jou gegee het, is dit vir ewig deel van jouself. Of dit 'n besondere talent is, besondere vermoë, wat ook al. As hy dit vir jou gegee het, trek hy dit nooit weer terug nie. Baie mense dink hulle het eendag, een of ander tyd in hulle lewe, naby aan die Here geleef en op 'n stadium bietjie weggedwaal of heeltemal weggedwaal. En nou voel hulle alles wat hulle gehad het is daarmee ook prysgegee. Nie van God se kant af nie. Hy trek dit nooit terug nie. Ons mag dalk optree asof ons dit nie meer het nie. Maar kyk 'n bietjie, as jy dalk vandag voel jy het 'n paar dinge verloor wat hy eers vir jou gegee het, gaan kyk 'n bietjie weer. Dit is daar. Ontdek dit opnuut en waardeer opnuut die wonder van God se geskenke, sy genadegawes wat hy nooit weer terugtrek nie. Loop mooi.